Goeiemôre almal, Vrydagoggend, vandag is dit die 15de Mei, die jaar 2026, 'n lieflike dag geskenk deur Abba Vader aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber, vanoggend wil ons so 'n bietjie gesels oor God is waarheid, halleluja. Nou as ons na Psalm 12 gaan kyk, is dit eintlik 'n klaagpsalm. Hierdie bidder kla by die Here en hy vra, Here, kom en bevry my. En net soos wat Elia ook gedoen het in 1 Konings 19 vers 4, voel hierdie bidder dat hy ook die enigste een is wat nog oor is en in diens staan van die Here Jesus. Daar is nie meer ander vromes mense wat vashou aan hulle besondere verbintenis met die Here nie, die verbondsgod, die bedrog en misleiding, deur vleitaal, groot praat en oormoed, het 'n algemene verskyning nou onder die mense geword. En ons kan dit maar sien in ons dae van vandag. En onthou die woord van die Here sê daar's niks niets onder die son nie. Alles wat was sal weer wees. En ons kan net sien hoe die mense so eie ek is oor hulle self en hulle dink hulle is iets wonderliks. Maar kom ons lees so 'n bietjie hier in God se woord. Psalm 12, leuen heers oor die mense, maar God is die waarheid. Vir die musiekleier met 'n basstem, 'n psalm van Dawid, red o Here, want daar is geen vrome meer nie. Want die getroues het verdwyn onder die mensekinders. Hulle praat leuns, die een met die ander. Met vleiende lippe spreek hulle dubbelhartig. Mag die Here die vleiende lippe uitroei, die tong wat groot praat. Hulle wat sê, met ons tong is ons ster, ons lippe is met ons. Wie is heer oor ons? Oor die verdrukking van die ellendiges, oor die gesig van die behoeftige sal ek nou opstaan, sê die Here, ek sal hom in veiligheid stel en daarna smag. Die woorde van die Here is rein woorde, silwer wat gelouter is in die smeltkroes in die aarde, gesuiwer 7 maal. U, o Here, sal hulle bewaar. U sal ons bewaar van hierdie geslag vir ewig. Die goddelose draf rond as laagheid die oorhand kry by die mensekinders. En kom ons kyk wat sê Elia. 1 Konings 19 vers 14 tot 16. En hy antwoord, ek het baie geywer vir die Here, die God van die leerskare, want die kinders van Israel het u verbond verlaat, u altare afgebreek en die profete met die swaard gedood, sodat ek alleen oorgebly het, en hulle soek my lewe om dit weg te neem. Maar die Here sê vir hom, gaan terug op jou pad na die woestyn van Damaskus, gaan heen en salf Hasael as koning oor Aram, en Jehu, die seun van Nimsi, moet jy salf as koning oor Israel, en Elisa, die seun van Safat uit Abel Mehola, moet jy salf as profeet in jou plek. Soms gebeur daar dinge in 'n mens, het vrees in jou lewe, en jy laat toe dat dit jou hart aangryp, maar dan kom die Here net in sy waarheid, en hy openbaar homself weer aan jou, en hy versterk jou, sodat jy op jou pad kan gaan. Nou Psalm 119 vers 89 tot 96, die opskrif daar Lamet, vir ewig o Here staan u woord vas in die hemele. U trou is van geslag tot geslag. U het die aarde bevestig en het bly staan. Volgens u verordeninge bly hulle vandag nog staan, want alle dinge is u knegte. As u wet nie vir my verlustiging was nie, dan het ek omgekom in my ellende. Ek sal u bevele tot in ewigheid nie vergeet nie, want deur hulle het u my lewend gemaak. Aan u behoort ek, verlos my, want ek soek u bevele. Die goddelose leen wag op my, om my om te bring. Ek gee ag op die getuienisse. Aan alle volmaaktheid het 'n einde gesien, maar u gebod is baie wyd. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, baie dankie vir u woord wat so kragtig is, Here, wat weer eens met ons spreek vanoggend om te sê, moenie bang wees nie, moenie vrees nie, moenie probeer vlug nie, wees net, staan vastig in jou geloof en weet dat ek is daar om saam met jou te stry. Dankie Here, ons is nooit alleen nie. Die woord wat so kragtig is, wek ons op, geef ons nuwe lewe, nuwe krag. Here, baie dankie dat ons die eer en die voorreg het om so bietjie te kan vertoef in u woord, te kan lees en net daardeur versterk te kan word. Ons loof en prys en eer die groot en heilige naam. Here, mag u naam vir ewig geëer word deur die mense, dat u naam altyd deur op ons lippe sal wees. Ons wil u net loof en prys en eer. Halleluja. Amen en amen.